Ek dra nog 'n Ek is Reinhard. Ek is Karen. Ons is van die groep RNK en ons is bietjie hier lekker by die liedjie plaas. En ons is besig om 'n splinternuwe song te record. Ons het bietjie vocals gerekord vandag. So ja, is lekker om hier te wees. Ag, ek dink is vir ons albei lekker. Ek dink die feit dat ons dit saam kan doen. Ek dink toe ons besef het ons harmonies match so lekker en daar haar tone en my tone komplementeer mekaar. Ja, toe daar so half magic gebeur. Jy weet, en die feit dat ons getroud is, maak dit ook lekker. So ja, ek weet nie. En as jy nou soveel jare getroud is, dan mag die vrou nie meer 'n opinie hê nie. So ek stem saam, ek stem saam met hom. Hierso maak jy 'n opinie. Nee, ek stem saam. Nee, ons geniet dit, ja. Yes. Kyk, ek dink as As ek dit nie professioneel is nie, dan is dit al 22 jaar. Ja. Dis so lank gesing. Ons het al by troues gesing en begrafnisse. As jou babietjie ingeseën moet word of gedoop moet word, dan is ons daar. As jou chomma braai hou, jy kom met jou gitaar, nie net jou vleis nie. Maar RNK, ek dink, is offisieel in so einde 2017, begin 2018 het dit van die grond af gekom. Ag, so vir die luisteraars daar buite. Ek kyk nou in die kamera. Ja, dis nie altyd maklik nie, maar ek dink jou passie en jou liefde vir musiek vat so half oor en dan vergeet jy van die kere wat ons net 'n TikTok videoetjie wil maak, maar ek is so half 'n perfectionist. Ek dink ek is baie soos jy. Jy weet, jy wil die ding so opstel en die mic moet daar wees en Ja, en hy wil dan dit doen 9 uur in die aand. Halfuur Dan later. is ek geflash. Jy weet, halfuur later dan het ons nie die video opgeneem nie en almal is geïrriteerd met mekaar. So dit gebeur baie. Of ons kind moet die video afneem en sy angle is af. Dan sy hier. Nee, ag, ek worry nie oor dit nie. Dis vir my lekker om net so half, jy weet, so nou en dan net 'n video, want ek dink dit is een ding wat ek eintlik wil sê. Jy weet, ons neem nou hier by die liedjie plaas 'n song op en ek meen, jy verwerk die liedjie en jy sit al daai mooi goedjies op om dit nog mooier te laat klink. Maar wat nice is, is as ons 'n live song doen, dan kan 'n ou regtig sien, ek hoor die mense kan actually mooi sing en hulle het nie 'n klomp effects en goed nodig om. So dis wat ek hou van, die natural en die opregtheid daarvan om 'n liedjie net so rou aan plat te doen. Dis cool.